Ons lees Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Ek gaan dit vir julle lees uit die Nuwe Lewende Vertaling. Met so magtige skare toeskouers rondom ons, om ons in die wedloop van die geloof dop te hou, kom ons stroop alles wat ons spoed kan vertraag, veral die sonde wat maklike houvas op 'n mens kry. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê, ons oë vasgenaal op Jesus, die een op wie ons geloof vanaf die weg spring tot by die eindstreep steun. Hy het terwille van die blydskap wat daar vir hom gewag het, die kruis verduur. Hy het homself deur die skande van die kruisdood nie laat afskrik nie. En nou sit hy op die ereplek langs God op die troon. Dink aan hom wat soveel vyandigheid van sondaar mense deurstaan het. Laat dit julle inspireer om nie uit te sak en tou op te gooi nie. Die Comrades. Enigiemand hier wat al gehardloop het? Wat het al gedoen het? Het jy dit al gedoen? Hoeveel keer? Really? Yes, ja. Ek kyk anders na jou nou. No, dit kyk ek anders na jou. Niemand anders hier. Matt, hoeveel keer? Yes, so Matt, 7 keer, sorry. Jy is nou agter in die ry, Matt is nou voor in die ry. Shit, ek het nie dit geweet nie. Nog iemand daar? Wie beplan dit? Wie droom daaroor? Droom jy daaroor? Jy moet jou ma opcheck, né? So, hierdie jaar het 20.349 ouens weggespring, waarvan amper 16.000 mans was en so bietjie meer as 4.000 was vroue. Nou baie interessant, 18.276 het klaargemaak, dis 89%. So dis net 10% wat dit nie gemaak het nie. Net 2073 het dit nie gemaak nie. Ek was nogal verras. Ek het gedink daai persentasie gaan baie groter wees. Nou, die verstommende van hierdie wedloop is dat iemand soos Gerda Stein maak klaar, sy glimlag net so breed, sy hou hierdie ding waar arms, as ek het moet doen, sal ek nie eers my kop kan optel, en wat nog te sê van my arms, en dan hardloop sy terug en smaal vir die mense. En dan kry iemand wat so lyk. Hy is dood, daai smeer ek, maar ek dink ek sal al 30 km voor die einde, sal ek so lyk. So, daar's die wat klaarmaak en hulle lyk goed, en daar's die wat klaarmaak en hulle lyk op, en dan is daar die wat nie klaarmaak nie. Nou die gedeelte wat ons nou gelees het, praat oor geestelik moeg word en uitsak. In die Message vertaling, flagging in your faith. Nou dit beteken dat ek geestelik, dat dit kan gebeur dat ek en jy geestelik moed verloor, krag verloor, ons geestelike energie verloor, en ons geestelike entoesiasme verloor, en dat ons uitsak op die geloofspad. Agtergrond, die Bybel beskryf geloof as 'n lang wedloop. So om te glo is nie om te sprint nie. Om te glo, daar's 'n beginpunt en daar's 'n eindpunt wanneer die Here my kom haal. En tussen beginpunt en eindpunt kan daar baie jare wees, afhangende van waar ek my hart vir die Here gegee het en afhangende van waar ek sterf. En dan sê die Bybel, aan die eindpunt is daar 'n prys, die hemelse prys. En daar's verskeie tekste in die Bybel wat sê, hou aan, druk deur en maak klaar. Maar die realiteit is dat enige een van ons was dalk al daar, is dalk daar, kan nog daar kom dat ek sê, moet ek nog glo? Wil ek nog glo? Kan ek nog glo? En dan daai besluit, gaan ek nog glo? Nou, hierdie gemeente van die Hebreërs is mense wat op daai plek was. So hulle word gewaarsku in hoofstuk 2 vers 1,
moenie geestelik wegdryf nie. En kom ons verstaan dit so, is dat hulle het geloof begin verwaarloos. Hulle het Jesus begin verwaarloos. Nie meer gebid nie meer Bybel gelees nie, en dan het hulle begin wegbly van die samekomste. Want hoofstuk 10:25 word vir hulle gesê, moenie wegbly van die samekomste van die gemeente nie, maar moedig mekaar aan om te gaan, des te meer die oordeelsdag nader kom. En dan word vir hulle gesê, julle is traag om te luister. Bedoelende, julle is traag om gehoorsaam te wees aan die Here. Julle luister, maar julle doen nie. En dan, hoofstuk 5:12 word gesê, maar daar is geen groei by julle geestelik. Die vers sê, julle moes nou altyd in hierdie tyd ander mense kon leer van geloof, maar julle is nog by die melkkos. Julle is nog by die basics, want geen groei in julle lewe gekom het. En dan in hoofstuk 10 word gesê, julle het julle geloofsvertroue verloor. En in dieselfde hoofstuk word gesê, julle het julle geloofsmoed verloor. In hierdie verse sê, toe dit taf gegaan het met julle, nee, as gelowiges, het julle het gestaan. Julle het regop gestaan, julle het staande gebly, maar wat gebeur nou? Waar is daai moed wat julle in die geloof gehad het? So dis die plek waar hierdie gemeente was. Nou, hoekom? Want hierdie ouens het geweldig swaar gekry, hierdie gelowiges. En daar's 'n klomp goed wat gebeur het, ek wil nie in die detail ingaan nie, maar hulle is vervolg, hulle besittings is gevat, hulle is verneder, daar is teen hulle gediskrimineer, hulle is afgesny van hulle families. So dit was vir hulle baie moeilik om aan te hou glo. En dat is goed in ons lewens, wat dit vir ons ook moeilik maak om aan te hou glo. Soos byvoorbeeld swaar kry, dit hou net aan, en dit hou net aan, en dit hou net aan. So ons sukkel finansiëel, nog 'n jaar, nog 'n jaar, nog 'n jaar, nog 'n jaar. So die moeite werd om te glo. Of dat ek bid oor iets. Ek bid, en ek bid. En daar is geen antwoord op my gebed. Moet ek glo? Of my geloof raak duur. Net wanneer ek moet begin opoffer ter wille van my geloof, waar ek sê maar ek byvoorbeeld in 'n werksituasie waar goed gebeur wat nie pas by 'n Christen se lewe nie, en daar moet ek opstaan en sê ek gaan nie hierdie goed doen nie, ek gaan nie saam met julle gaan met dit nie. En dan raak geloof duur. Dan begin ek 'n prys betaal omdat ek glo, en dan dis moeilik. Moet ek nog glo? As daar 'n teleurstelling in my lewe gebeur, weet iets wat ook al dit mag wees, 'n geweldige teleurstelling. Moet ek glo? Of dalk iets soos, ek verander dan nie. Ek wil so graag hierdie slegte gewoonte los, maar dit gebeur nie. Ek bid daaroor, en ek sukkel, en ek probeer, ek verander dan niks, maar net weer dieselfde mense as wat ek was, 10 jaar later, moet ek nog glo. So daar is baie verskillende goed wat met ons kan gebeur, wat ons hierdie vraag kan laat vra, moet ek glo, dis moeilik om te glo. Dan sê hierdie teks, as jy op daai plek is, moet jy kyk. Moet kyk. En dan verwys hy na Hebreërs 11, na mense, wat in die moeilikste omstandighede op die Here bly vertrou het. Mense aan wie die Here getrou gebly het in die moeilikste omstandighede. Dan sê hy, kyk na daai mense, want dit kan gedoen word. Kyk na hulle, dit kan gedoen word. Te bly glo, te bly op die Here te vertrou. En dan is daar voorbeelde in hoofstuk in Hebreërs 11, julle kan dit gaan lees. Noag kry opdrag van die Here, bou 'n ark in die middel van nêrens, geen water naby nie. Die mense spot hom, en die mense verneder hom, maar Noag bou sy ark. Want hy glo. Abraham leef sy lewe in sy land, en die Here kom en sê, Abraham, trek op jou wortels, pak op, groet jou familie, jy moet gaan na waar ek jou stuur. En Abraham doen dit, omdat hy geglo het, en dit kon nie maklik gewees het nie. Moses oorleef
in 'n mandjie op 'n rivier. En Moses word uiteindelik die leier van die volk. Dit was taaf. Hoe moeilik moes dit vir sy ma gewees het om dit te doen. Deur hoeveel moeilike goed het Moses nie in sy lewe gegaan nie. Maar hy het geglo. Hanna as die vrou. Elke jaar kom sy terug tempel toe en sê, Here, gee my 'n seun. Weet jy hoeveel jare nie? Jaar op jaar, is sy maar weer daar en sy vra maar weer en sy huil maar weer by die Here. Maar sy gaan elke keer terug na die Here want sy glo. En uiteindelik kry sy haar seun. Daniel is in die leeukuil. En hy oorleef. En hy hou nie op om te glo nie. So hierdie teks sê dat as jy op daai plek is waar jy wonder, is dit taaf om te glo, dan kyk na hulle stories. Maar dan sê hy, kyk nog verder. Hierdie woorde, die oë gefestig op Jesus. En hou hom voor oë. 83 vertale. Gefestig. Interessant, die Griekse woord vir hou jou oë gefestig op Jesus, het die betekenis van kyk weg en kyk na. Dis letterlik die betekenis van die Griekse woord. So, oë gefestig op Jesus, kyk weg van jou probleme, kyk weg van mense, kyk weg van die emosies wat jy ervaar, kyk weg van jouself, en kyk na Jesus, en dit het ook die bedoeling van fokus op Jesus. Mooi woord, mooi betekenis nie, kyk weg, kyk na. Hou hom voor oë, beteken contemplate. Denk oor Jesus, bedenk Jesus. En dan sê die gedeelte, wat sien ek by Jesus? As ek na Jesus kyk, ek sien dat my geloof het by hom begin. Die teks sê, hy is die begin en die volëinder van geloof. My geloof het by hom begin, want hy het die pad na God oopgemaak aan die kruis. En hy het my op daai pad gesit, en hy het my hand gevat, om het nooit te los nie, op daai pad. So wanneer ek dink, is dit die moeite werd glo, moet ek na hom kyk en sê, hy het die pad oopgemaak, hy het my op die pad gesit, en dan is Jesus die volëinder van geloof, wat beteken, hy het dit self klaargemaak. Jesus het die pad self klaargemaak, deur die kruis en al die seer van daai, en hy vat my saam, sodat ek ook oor die eindpunt kom. Dan gaan die teks nog verder en sê, sien Jesus is 'n voorbeeld van volharding. Jesus was in die tuin van Getsemane, en hy was so bang. En hy word verneder, en hy word gekruisig, 'n skande. Vir daai tyd, 'n skandelike manier om te sterf. Maar Jesus druk deur. En Jesus eindig op die troon van God, aan die regterhand van die Vader, en dit moet ons onthou, so ek moet dit onthou, dat is het, as ek sukkel om te glo, om te bly glo, om te sê, maar, dat ek kyk na Jesus, hy het nie halfpad opgehou nie, hy het deurgedruk tot die dood. En hy is op die troon, en ek sal ook die hemelse prys kry. En dan hierdie gedeelte oor Jesus, terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur. Party vertalings gebruik die woord die kruis verdra. Message vertaling, because, so die vraag is, hoe kon hy dit reg kry? Dan sê die message, because he never lost sight of where he was headed. He could put up with anything along the way, cross, shame, whatever, because he never lost sight of where he was headed. Belangrik vir my, as geloof my moeilik is, moet ek nie die fokus verloor, dat ek eindig eendag by die Here in die hemel. So geloof wat moeg en moedeloos is, geloof wat wil uitsak, geloof wat wil opgee. Die Bybel sê, moenie harder probeer om te glo nie. Moenie vir jouself sê, net meer wilskrag, en dan kan ek weer glo nie, gaan nie werk nie. En dit gaan nie oor selfdissipline nie. Die teks sê, jy moet kyk,
na wat jy na kyk. So kyk na hulle wat eindtyd geglo het. So wat beteken dit? In praktyk beteken dit, wanneer ek op daai plek is, moet ek glo, wil ek glo, kan ek glo, gaan ek glo. Gaan lees die stories in die Bybel. Gaan lees die verhaal van Moses, gaan lees die verhaal van Hannah, gaan lees die verhaal van Abraham. Daardie verhale inspireer ons. Want daardie verhale wys ons dat 'n mens kan vashou aan die Here uit. En daardie verhale wys ons wat God vir hulle gedoen het. En as hy dit vir hulle gedoen het, dan kan hy dit ons vir my ook doen. En dan kyk na Jesus. En dan moeilike tye in geloof, gaan lees die dele in die evangelies wat gaan oor die Here Jesus se dood. Van sy intog in Jerusalem totdat hy gesterf het aan die kruis en totdat hy opgestaan het uit die dood. Gaan lees dit, sit jy in jouself in daai verhaal en sien sy angs, sy seer, sy pyn, sy verwerping, wat ook al dit is wat jy raak sien. So weer 'n keer as jy sukkel, gaan terug na die woord. En dan kyk verby na waarheen op pad. Party dae is die lewe baie sleg, baie moeilik. So die teks leer ons, is wat Jesus gedoen het. Jesus het baie keer net so oor hierdie swaar kry gekyk, na dit wat aan die ander kant was. Ons moet ook baie keer net vir onsself sê, kom ons kyk net oor hierdie moeilike goed. En ek sien wat vir my wag. Dan lees ek Openbaring 21. Waar staan nuwe Jerusalem, nuwe hemel, nuwe aarde, geen traan, geen hartseer, geen pyn, geen teleurstelling. Die dinge van vroeër het verbygegaan. Dis die Here se raad. Dis nie sielkundige raad hierdie nie. Dis nie sommer net help myself boekie se raad nie. Dis die raad van die woord. Lees hulle stories. Lees Jesus se verhaal van lyding en kyk partykeer net oor goed. Uitdaging vir die week. Lees Hebreërs 11 en lees in die evangelie die hoofstukke oor Jesus se intog in Jerusalem tot by sy dood. Dis jou uitdaging vir die week. Almal in? Right, kom ons bid saam.